Waar staan die NG Kerk in opzichte van evangelisatie? Kijk, die NG Kerk het een baie lang en een rijk traditie wat evangelisatie aan betreft. En mense kon teruggaan naar die 1860s, die Pinkster herleving. Mense denk aan die Skotse predikante, hulle invloed, Andrew Murray in ons kerk. En een beetje meer onlangs vir my die 1970s met die jeugd tot jeugd actie. En als uitvloeisel van die jeugd tot jeugd actie dat letterlijk honderden jong mensen hulle kom aanmeld om theologie te studeren en uiteindelijk predikante in die NG Kerk te word. So evangelisatie leen nog altijd in die hart van die NG Kerk. Om die waarheid te sê, daar is ons verskeie theoloog wat voor ons sê dat evangelisatie is die hart van missionaliteit. En die NG Kerk het nou gekies voor een missionale ecclesiologie. So, hoe zou ons dit kon bedrijf en dan die hart daarvan mis in ons kerk? Ons kan nie. Leon, hoekom doen die NG Kerk evangelisatie? Is ons bekommerd door lidmaatgetalle? Ja, ek moet duidelijk sê, dat het gaan nie in die evangelisatie om die lidmaatgetalle nie. Het gaan om die eer van God. En as een mens nou dink aan die Bijbel, Filippense 2, waar geskrywe staan dat God het Jezus tot die hoogste eer verhef en om een naam gegeven wat boven alle namen is, zodat elke knie zal buigen en elke tong zal belijden. Jezus Christus is die Heere tot eer van God. En daarom wil ik het onomwonden stel dat voor de NG Kerk in die evangelisatie gaan het daarom dat ons navolgers van Jezus die opgestane Heere is. So evangelisatie het hierdie christologische focuspunt. Leon, wat precies bedoel ons met evangelisatie? Wat zou je sê, Leon, in die hart van evangelisatie? Sommige net kort sal ek wil sê, dit gaan oor die koninkryk van God en dat Jezus die koning is en dat ons onszelf als navolgers onder die heerskappij van Jezus stel. Aan die andere kant zou ik net wou sê, gegee ons geschiedenis, zou ik wou sê, dit gaan in evangelisatie niet om ek en my sonde, ek en my verlossing, ek en my dankbaarheid nie. In die verlede was, sommige van die kursusse het hierdie aksent gehad, en dit is ook waar, maar dit kan nie ons vertrekpunt wees nie. Ek dink as ons by evangelisatie wil begin, moet ons begin by 'n trinitarische verstaan. Ons moet weet wie God die Vader is, ons moet weet wie God die Seun en God die Heilige Gees is, en dit moet ons vertrekpunt wees. Met andere woorden, een christologische oriëntatie op die ou einde, en nie hierdie ekkerigheid van ek wat verlos moet word nie. In die hart van die saak gaan het om ek wat die genade van God ontvang. Als ik het misschien kan stel vanuit die blikpunt van sonde, om verlossing beter te verstaan, goede nuus beter te verstaan, dan wil ik teruggaan naar die Heidelbergse katechismus. Die katechismus sê sonde het twee kanten. Sonde als skuld, maar ook sonde als mag. En dan beskryf hy dit verder als elende. Met andere woorden, toe Jezus aan die kruis gesterf het hy gesterf als die onskuldige, vir die skuldiges, maar het ook gesterf als die slagoffer vir die wat in die lende is. So, in die Bijbelse begrip van goeie nuus gaan het om die regverdig verklaring, maar het gaan ook om gerechtigheid. En ek is so bang dat in die verlede sommige van die kursusse net gefokus het op sonde als skuld en daarom die genade gereduceer het tot vergifnis. Het gaat niet daarom, is ik vergeven of is ik niet vergeven, nie, terwijl het uiteindelijk om veel meer gaat. Ik wil zeggen, die hele bediening van Jezus in Galilea wordt op Golgotha ingetrek in die kruis van Jezus, zodat ons op die ouwende om zal moeten raakzien als die groot onschuldige en die slagoffer. Leon, helpt die kerkorde ons met evangelisatie?
Inderdaad help die kerkorde ons. As ek het sommer kan aanhaal, artikel 53 stel het baie duidelik. Die gestuurde kerk bedien die evangelie in al sy dimensies aan mense wat die evangelie nie ken nie of daarvan vervreemd is. En wat nou hier vir my uitstaan is die evangelie in al sy dimensies. Dit gaan nie maar net om 'n hemelse romantiek nie. Dit gaan oor aardse en ewigheidsheil. Dit gaan om 'n totale verstaan van die dimensies van die evangelie. Ek gebruik altyd die metafoor van 'n veerpyltjiebord. Al die verskillende stroke, al die verskillende bane as typerend van die verskillende dimensies van die evangelie. Maar in die middelpunt daarvan, Jesus die Here. Die konteks waarin ons moet evangeliseer het verander. Moet evangelisasie self dan ook verander? Selfs bietjie daaroor. Ek dink die konteks het definitief geskuif. Van tevore het ons gepraat van die Christendom en ons het nou geskuif na wat die mense nou typeer as 'n post-Christendom of sekularisasie of post-sekularisasie praat sommige mense daarvan. En ek dink beslis die metodes wat in die verlede gewerk het, is metodes wat nou moet aangepas word. Ons het nuwe vaardighede nodig, ons het nuwe metodologieë nodig, nuwe metafore en nuwe drome, sonder om die evangelie self af te water. Maar ek dink nie ons kan in die kerk met evangelisasie voortgaan, asof daar nie skuwe in die konteks gekom het nie. En wat ons ook nie moet doen nie, is om deur evangelisasie en ons spesifieke metodes van vandag die verlede weer probeer werklikheid vandag maak. Ons kan nie die verlede laat herlewe nie. Natuurlik moet ons Jesus as die Here verkondig, maar ons soek nuwe metodes en nuwe maniere hoe ons binne ons konteks in 'n ek wil sê 'n multigodsdienstige konteks die evangelie van Jesus kan verkondig aan mense. Maar ons gereformeerde belydenis is nog steeds die grondslag en die teologiese konsep van die missio dei, dit bly. Ek dink dit gaan oor God wat lewe gee en God wat lewe herstel en ons wat gelei word na die volheid van lewe en daardie basiese gedagte in Jesus Christus deur die werking van die Heilige Gees. Dit bly dieselfde, maar hoe ons kommunikeer met mense vandag gaan verskil van gister en eergister. Leon, dit is duidelik dat evangelisasie baie belangrik is vir die NG Kerk, maar ek sê jy wou hoor wie se taak binne die NG Kerk is dit om te evangeliseer. Ja. Hier dink ek weer moet ons kyk na die kerkorde, want die kerkorde spel dit vir ons duidelik uit wie se taak dit is en dit is duidelik, dis nie die algemene sinode se taak nie. Dis elke gemeente se taak. En so sê die kerkorde artikel 53 is dit ook elke lidmaat se taak. En dit dink ek moet ons deeglik verdiskonteer. Dis nie mense daar bo eers wat evangelisasie doen. Dis juis op grondvlak wat ons evangelisasie doen. En in die verband wil ek die aandag vestig op die algemene sinode van 2007 en 2011. Want voor daai twee sinodes het daar evangelisasie verslae verskyn. En ek sou die leierskap van elke gemeente wil uitnooi om daai verslae te gaan opdiep, gaan lees en as 'n gespreksdokument te gebruik vir die eie planne wat hulle maak om evangelisasie in hulle gemeentes en hulle omgewing tot sy reg te laat kom.